Goeiemôre en welkom hier by Spirit and Life. God se woord is ons belangrik. Daarom spandeer ons ons tyd met God se woord. En weet wat so wonderlik is, dit wat 2000 jaar terug gebeur het met die vroeë kerk, dat dit wat eh Petrus en Johannes en Paulus oorgeskryf het, is so van toepassing vandag nog in ons lewe. Nou, jy moet keuses maak in jou lewe. Elke môre staan jy op om 'n keuse te maak. Nou as jy die boek van Galasiërs lees, dan kom jy agter dat ehm um, hier was 'n gemeente gewees wat die Here begin dien het, maar hulle was Jode gewees, so hulle kom uit 'n sekere tradisie uit. En dan begin hulle weer hulle Christenskap verloor. Hulle stry onder mekaar, beklei onder mekaar, uh, hulle sukkel met goeters en dan skryf Paulus aan hulle. En ons Paulus se groot klem is dat ek leef volgens die Heilige Gees. Ek kies om my lewe in te rig volgens die Heilige Gees. En dis dalk 'n goeie vraag vir ons ook nou vandag. Volgens wie leef jy? Word jy gelei deur die Heilige Gees? Word jy gelei deur jou begeertes? Word jy gelei deur die media? Word jy gelei deur invloede van ander mense of word jy gelei deur die Heilige Gees? En nou kom Paulus en dan skryf hy hulle in Galasiërs 5:22. Dan sê hy die vrug van die Gees daarteenoor is liefde want hy, hy kom en hy vertel 'n klomp goeders wat pad is. Hy sê maar die vrug van die Heilige Gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Nou as as jy hierdie vers kyk dan um, dan dink jy, "Jol, kan ek al hierdie goeders hê?" En dan wonder ek hoe het Paulus hier aangekom? Want ek weet nie of ek al hierdie goed sou kon uitdink nie. Duidelik moes die Here met hom gepraat het en sê dis hoe die Heilige Gees lyk. Nou Jesus skryf en dan sê hy Jesus sê en dan sê hy elke boom sal aan sy vrugte geken word. As jy na 'n boom toe gaan en jy wil weet wat so 'n boom dit is, dan kyk jy na sy vrug. So as ek wil weet wie is in jou, dan sê ek wil weet wat leef volgens wie leef jy, dan kyk ek na die vrug wat jy oplewer. Dan sê hy, luister, die gemeente Galasiërs, die vrug wat jy moet oplewer is liefde. As as 'n ou liefde beleef, dan beleef jy vreugde en jy het beleef vrede. As jy geduldig is, as jy na 'n ry moet staan en jy moet geduldig wees, dan dan moet jy vriendelik wees en jy moet goed wees vir mense om jou. So vriendelik en goed uit, jy moet getrou wees. 'n Kind van die Here is iemand wat getrou is, getrou met sy werk, getrou teenoor sy vrou, teenoor sy kinders, teenoor homself. Daar is getrouheid. Dit beteken sagmoedigheid in selfbeheersing. So dis die vrug van die Heilige Gees wat Paulus soos skryf en sê omdat die Heilige Gees in my is, is dit hierdie goed wat daar is. Maar wat ek die laaste tyd duidelik ervaar het van die Here is jy moet weet wat die Heilige Gees se vrugte is. Jy moet onthou ek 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 wonder hoeveel vrugte in hierdie wêreld is. Ons ken appels en lemoene en en piesangs en pineappel en 'n waterlemoen en, en en ons het op vrugte wat sy wat in seisoen kom. Maar daar's vrugte wat jy nie van weet nie. En omdat jy nie daarvan nie weet nie, eet jy dit nie. Dis dieselfde. As jy nie weet wat die Heilige Gees is nie, dan laat jy dit nie toe nie. Nou wat wonderlik is, al hierdie goeders kan jy doen. Jy kan vrede in jou lewe. Jy kan geduld hê. Jy kan getrou uite. Jy kan besluit. Luister, ek gaan nederig wees. Jy kan besluit ek gaan sagmoedig wees. Jy kan besluit ek gaan selfbeheersing hê. Jy kan dit besluit. Ten minste as jy dit besluit, van daai uit kan die Heilige Gees jou begin help. Dan sê baie mense, nee maar hulle sukkel hier nie. Hulle kry dit nie reg nie. Want jy besluit dit nie. Dis eintlik jy besluit jy wil dit nie doen. Nie. Maar as jy besluit, luister, ek gaan hierdie vrugte laat groei binne in my. En jy moet verstaan, God wil hê dit moet groei in jou. God gee nie vir jou 'n ding wat jy net daar moet hê nie. God wil hê daai vrugte moet groei. Nou wat baie belangrik van 'n vrug is, dat 'n vrug reproduseer weer ander vrugte. Onthou binne in 'n vrug is daar die saad van 'n appel. Hier daar's appelsaad daar, appel daar binne-in. En as jy daai appel vat en jy plant hom in die grond, na 'n jaar of twee het jy weer 'n Boom. Nou, dink dan dink 'n oomlik daaraan dat God dalk wil hê jy moet vrug dra sodat ander ook daai vrug in hulle lewe kan hê. Dat jy daardie vrug in ander ook kan begin laat opspring en ander. Dit kan vermeerder en ander kan sê ek wil dit ook hê. Ons harte hier is, ons het baie keer die gevoel ons ons gooi dit weg. Nee, die vrug is vir jouself. As jy hierdie vrugte in jou lewe gaan hê, gaan jy 'n goeie lewe hê. As jy hierdie vrugte hê, dan gaan dit met jou goed gaan en jy gaan genesing in jou lewe beleef genesing in jou menswees beleef want die Heilige Gees se vrugte wat in jou is dankie dat jy luister dankie dat jy kies dat die Heilige Gees in jou werk jy se kryk blessing